Goeiemôre vriende, dis Vrydag 21 Augustus. In ons dagstukkies hierdie week lees ons Bybeltekste oor wilde voëls in God se skepping. Ons tema vandag is so sterk soos 'n arend. Ek gaan lees uit Jesaja 40 vers 28 tot 31 en ook Filippense 4 vers 13. Weet jy dan nie? Het jy nog nie gehoor nie? Die Here is die ewige God, skepper van die hele aarde. Hy word nie moeg nie. Hy raak nie afgemat nie en sy insig is ondeurgrondelik. Hy gee die vermoeides krag. Hy versterk die wat nie meer kan nie. Selfs jong manne word moeg en raak afgemat. Selfs manne in hulle vleur struikel en val. Maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met arendsvlerke. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle loop en raak nie afgemat nie. En dan uit Filippense 4 vers 13: Ek is tot alles in staat deur die Here wat my krag gee. Wanneer die Here met ons praat oor die arend, wil hy hê ons moet daaraan dink hoeveel krag die arend in sy vlerke het. Die swaalkie het sterker en wyer vlerke as die mossie, maar nie een van hulle kom by die krag van die arend nie. Die arend kan hoër, vinniger en verder vlieg. Hy rus sommer lank op die wind wat onder sy vlerke deur beweeg. Soms voel dit vir jou of dinge te veel en te swaar word, te lank aanhou. Jy voel jy kan nie meer uithou en aanhou nie. Jy raak moedeloos en wil ophou. Onthou dan dat die Here wat die groot vlerkkrag aan die arend gee, ook vir jou wil sterk maak. Die apostel Paulus het gesê, ek is tot alles in staat deur die Here wat my krag gee. Koning Dawid het gesê, met my God spring ek oor 'n muur. Hy help my om die styfste boog te span. Die profeet Jesaja het ons hoor sê, vertrou op die Here wanneer jy in jou swaar kry steeds moet loop, selfs hardloop, selfs voel jy moet kan vlieg soos 'n arend. Ou mense weet hoe swaar die ouderdom kan wees. Maar ook jong mense met al die jeugdige krag in hul liggame beleef die swaar van die lewe wat dikwels vir ons te veel voel. Moet net nie te gou sê ek kan nie. Wanneer die Here jou 'n moeilike taak oplê en jou wil laat aanhou en uithou, sal hy jou die krag van 'n arend gee. Die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Kom ons bid saam. Dankie Here vir die krag wat U gee. Vervul ons daarmee van dag tot dag. Ons bid vir ander in hulle swaar. Geef vir ons selfs krag om nie net ons eie swaar kry te dra nie, maar om ook 'n kragbron van U te wees vir ander. Ons vertrou op U met U oneindige krag. Amen. Mooi loop vriende, ons praat môre weer.